As jy al oor die frase die Heilige Gees gehoor het, en jy wil weet wat dit beteken, waar begin jy? Wel, jy moet by bladsy 1 van die Bybel begin, waar die ongeskape wêreld as hierdie donker, onbewoonbare plek uitgebeeld word. Maar dan, bo die chaos, sweef God se Gees gereed om lewe, orde en skoonheid te bring. Goed, maar wat is God se Gees? Die Gees is die manier waarop die Bybelse skrywers oor God se persoonlike teenwoordigheid praat. Die Hebreëse woord is ruach. Ruach. Ja, jy moet jou keel aan die einde skoon maak. So, wat is dit? Wel, ruach kan verwys na verskeidenheid van dinge, maar wat almal in gemeen het, is dat dit energie is. Energie? Nou, hoe dan nou so? Daar's 'n onsigbare energie wat die wolke laat beweeg en die bome se takke laat rondswaai. Reg, wind. In Hebreëus is dit ruach. Goed. Nou, haal diep asem. So, voel jy dit binne in jou? Ja, die lug. Wel, spesifiek die energie, reg. Die lewenskragtigheid wat jy in jou liggaam kry, wanneer jy diep asemhaal, daardie is ook ruach. En hierdie is dieselfde woord wat in die Bybel gebruik word om God se persoonlike teenwoordigheid te beskryf. Net soos wind en asem onsigbaar is, so is God se Gees ook onsigbaar. Die wind is kragtig en God se Gees is ook. En net soos asem ons lewendig hou, so onderhou God se Gees alle lewe. Ja, ruach. Nou, soos ons met die storie van die Bybel aangaan, sien ons dat God se ruach spesiale bemagtiging aan mense vir spesifieke take gee. Die eerste persoon waarmee dit gebeur, is Josef. Nou, God se Gees stel hom in staat om drome te verstaan en te interpreteer. En dan gebeur dit met hierdie man, 'n kunstenaar, wie se naam Besaleel is. God se Gees bemagtig hom met wysheid en vaardighede. Hy word 'n kreatiewe, geniale gawe gegee om pragtige goed in die tabernakel te maak. En ons sien ook dat God se ruach 'n groep mense wat die profete genoem word, bemagtig. Ja, hulle is in staat om die geskiedenis vanuit God se oogpunt te sien. Dis presies reg. En hier is die probleem soos wat die profeet dit gesien het. Terwyl God se ruach 'n baie goeie wêreld geskep het, het die mens voor die boosheid gesoog. Hulle deur hulle ongeregtigheid chaos daarin losgelaat. 'n Nuwe soort van wanorde. Ja, en die profete het gesê dat die Gees sal kom, net soos in Genesis 1. Maar hierdie keer, om die mense se harte te transformeer, om mense te bemagtig om God en ander werklik lief te hê. Hoe sal hierdie nuwe werking van God se Gees gebeur? Wel, eeue gaan verby en ons word aan Jesus voorgestel. En aan die begin van sy sending is daar 'n pragtige toneel waar Jesus in die waters van die Jordaanrivier gedoop word. Ja, die hemel maak oop en God se Gees kom en rus soos 'n duif op hom. Hierdie verhaal vertel ons dat God se Gees Jesus bemagtig om die nuwe skepping te begin. En ons sien hierdie gebeur wanneer hy mense genees of hulle sondes vergewe. Hy skep lewe wat daarvoor net dood was. Nou, Israel se godsdienstige leiers staan Jesus teen en uiteindelik het hulle hom laat vermoor. Maar selfs hier is God se Gees aan die werk. Die vroegste disippels van Jesus wat hom lewend uit die dood gesien het, het gesê dat dit God se energiegewende Gees was wat Jesus opgewek het. Hierdie is die begin van nuwe skepping. Ja, en dit gaan nog steeds aan. Toe Jesus aan sy naaste volgelinge verskyn het, het hy sy asemhoorel uitgeblaas en gesê, "Ontvang die Heilige Gees." En kort daarna het die Gees kragtig oor al sy volgelinge gedaal. Sodat hulle deel van hierdie nuwe skepping kan word en die goeie nuus kan deel en kan leer om deur die energie en die invloed van God se Gees te lewe. En vandag nog sweef die Gees steeds in donker plekke. Ja, om mense na Jesus te wys, om hulle te transformeer en te bemagtig, sodat hulle God en ander kan lief hê. En die Christelike hoop is dat die Gees die werk sal voltooi. Die verhaal van die Bybel eindig met 'n visie van 'n nuwe mensdom, wat in 'n nuwe wêreld lewe wat deurdrenk is van God se liefde en lewensgewende Gees.